Goeiemôre vriende, baie welkom bij ons diens. My gebed vir jou en vir myself is, dat ons vanmôre net so bewus sal wees van die teenwoordigheid van God, en dat het ons harte net opnuut weer brandend sal maak vir hom, en dat ons harte gevul sal word met dankbaarheid en liefde. Voordat ons verder gaan, kom ons kyk net eers na ons afkondigings. Ons eerste is ons tye. Ons het nou sondagochtend, vanmorgen, ons tye 8 uur en 9 uur, ons kleuterkerk tydens ons tweede diens 9 uur, en ons kategese na die tweede diens. Dan het ons vanavond, baie belangrik, ons Pinksterdiens om 6 uur, waar dominee Johan vir ons sal voorgaan. Volgende sondag, die 5de, is dit dan Pinksterfeest, dis die dag waarop ons terugdink aan die uitstorting van die Heilige Gees. En ons het daardie dag net een oggenddiens om 9 uur. Ons kategese dan direct na daai diens en die kleuterkerk tydens daai diens en dan is daar ook geen aanddiens nie. By ons voorbidding wil ons dink aan 'n hele klompie persone, ons dink aan Daniël Ellen Lambrechts van Wijk 3 Oos, sy is baie siek in Vanderbijlpark in die hospitaal. Ons bid vir haar. Ons dank die Here ook vir Magda Opperman wat 'n operasie gehad het en nou tuis herstel. Dieselfde ook vir Ronel Wol, daar van die aftreeoord, sy het ook 'n operasie gehad. En so kan ons aangaan, ons wil net in die besonder ook vir Theo en Madeleine Malan, hulle kinders, daar uit Driefonteinwijk, bid en vra dat die Here hulle sal troos na die afsterwe van sy mamie, Tannie Dot. Dan ook baie dankie vir die Here dat het soveel beter gaan met Brandis Prinsloo. Hy was baie ernstig siek geweest nadat hy daai ongeluk gehad het, maar het gaan wonderlik beter. En dan wil ek een net byvoeg, dis die laaste een hier op hierdie bladsy van Marius en Mandy McGill, daar van Buffeldorenswijk, haar papie is in die hospitaal in Kreersdorp, en ons bid ook vir hulle, hy was nie op die lys wat vir julle uitgestuur is nie. Dan kyk ons na ons verjaarsdag, vandag verjaar Geraldine Du Plessis, Philip de Bruin, en Niels van Staden, en so julle klompie ander verder deur die week, mag julle allemaal baie lekker verjaar, en mag julle net so lekker koek hê as die een hier op die prentjie. Ons jeugbijeenkomste, die Kieks het nie volgende vrijdag, of eerskomende vrijdag nou een bijeenkomst nie, aangesien dit Pinkster is, hulle gaan dan die 10de juni weer by mekaar kom, en dan is dit hulle afsluiting. Die Epics, ons hoërskool ouens, het as gevolg van Pinkster en die eksamen reeds afgesluit vir die kwartaal. Dan projek Teddy, Magda van den Berg is steeds besig met daai projek om teddybere in te samel vir die hospitale, enigeen wat ou of selfstikkende beertjies het wat hulle wil skenk, of wat nuwes wil brei of hekel, is baie welkom om vir haar te kontak, daar is haar nommer op die skerm, of ook vir Jacoba van den Berg, en haar nommer is ook hier. Daar is ook spesifieke patrone beskikbaar by hulle, wat julle kan gebruik om sulke beertjies te brei of te hekel. Dan wil ons graag pos adverteer hier by ons kerk. Dit is 'n Scriba pos, en dit lyk so, as jy hardwerkend is, loyaal, vriendelik en pligsgetrou, is jy goed met administrasie, rekenaarvaardig, en het jy goeie menseverhoudings. Stel jy belang in die Scriba pos hier by ons gemeente, bring dan jou CV na die kerkkantoor toe, of gee dit vir myself of vir dominee Johan, die sluitingsdatum vir aansoeke is die 15de juni. As jy goeie kennis het van die aksies van ons gemeente, van wat hier gebeur en 'n gereelde kerkganger is, is dit 'n voordeel vir jou aansoek. Die kerkraad wag aansoeke in vir die pos. Dan het ons nog so omtrent 6 of 7 mense nodig om vir ons sop te maak. Ons het al 12 of 13 potte sop, maar ons het nog so 'n klompie nodig en ons vra dat julle asseblief julle name sal opskryf vir ons en net daar byskryf wat se soort sop jy kan maak. Dan sal ons jou kontak en reëlings tref. Baie dankie vir almal wat reeds aangemeld het. Ons Pinksterweek wat aan die gang is, ons het eintlik afgelope donderdag met Hemelvaartdiens. Maar van vanavond af is ons spesifiek besig met die tema van loop saam met die Here met jou alles. En daar is die verskillende temas. Vanavond is loop saam met die Here met my oë op hom gerig.
Daar is die zeppertekentje vir die van julle wat daardoor 'n bydra maak. Vriende, kom ons buig saam voor die Here. Here ons Here, ons is so dankbaar om vir U te mag ken. Ons is so dankbaar dat U Here Jesus ons verlosser is. En ons is so dankbaar Vader, dat ons vir U kan sê Vader. Ontmoet vanmôre met ons asseblief Here, maak ons bewus van U teenwoordigheid en kom skryf U woorde op ons hart. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek groet jou in die naam van God ons Vader, Jesus ons Here en Verlosser en die Heilige Gees. Kom ons sing lekker saam hierdie pragtige liedjie. Ons sê dankie vir die Here vir alles wat hy vir ons gee en doen. Vriende, ons thema is, ken jy die pad na jou plek? Ken jy die pad na jou plek? Ons lees daar uit Johannes hoofstuk 14. Voordat ons dit saam lees, ek onthou so hele klompie jare terug, was ek in Marina op een stadium in Amerika in Chicago. En ons wou graag na een plek toe gaan in die stad, nou dis mos 'n vreselike groot stad. En iemand het vir ons die pad mooi beduie, ons het 'n voertuig gehuur en ons het die pad gevat en ons het in ons glorie verdwaal. Ek is gewoonlik baie rigting vast, maar daai dag het ek net heeltemal die klits kwyt geraak. En ons het naderhand die kaart daar beet, en ons probeer nou uitvind waar is ons, maar ons sukkel om op die kaart te kan uitvind waar precies is ons nou. En ons sukkel om die plek te kry waar hy in ons wil gaan. En op daai stadium toe voel ons so heeltemal verdwaald in hierdie vreemde land, en so dat ons nie weet waar toe om te gaan, en ons het niemand om ons regtig te help nie. Maar ons het gelukkig op die ou einde op die plek uitgekom. Maar daai gevoel wat ons beleef het, ek dink dis iets van wat Thomas hulle beleef het, daardie dag toe Jesus met hulle gepraat het in hierdie gedeelte wat ons lees in Johannes hoofstuk 14. Jesus het so pas met sy disippels gepraat en vir hulle gesê dat hy weggaan. En hulle is baie ontsteld, want Jesus het hulle hele lewe kom omkeer. Hulle het alles wat hulle geken het prys gegee, hulle het hulle mense verlaat, hulle het hulle werk verlaat om Jesus te volg. En nou gaan hy weg. En hulle was baie ontsteld. En dan antwoord Jesus hulle, en ons lees saam van vers 1 af. Julle moet nie ontsteld wees nie.
glo in God, glo ook in mij. In die huis van mijn vader is daar baie woonplek. Als dit niet zo was, nie, zou ik niet vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En als ik gegaan het en vir julle plek gereed gemaakt het, kom ik terug en zal julle naar mij toe neem, zodat so julle ook kan wees waar ik is. En julle ken die weg naar die plek waarin ik ga. En nou is Thomas baie ontsteld, want hij is nou die mekaar en hij sê vir die Here, Here, ons weet nie waar jy gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarin ken? Dis nou omtrent soos ek gevoel het daar in Chicago, nee? En Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom naar die Vader toe, behalwe deur my nie. As jylle my ken, sal jylle my Vader ook ken. En van nou af ken jylle hom en sien jylle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, ek is al so lang by julle en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is, en die Vader in my, of anders, glo op grond van die werke self. Wat een kostbare gedeelte. In hierdie gedeelte sê die Heere Jesus nou dat hy weggaan, maar dan sê hy vir die disciples, julle ken die pad na daar waar ek gaan. En dis amper asof hy sê, julle moet nou op pad wees soontoe, julle moet ook soontoe kom. En dan is Thomas nou bietjie die mekaar. En hy sê, Here, ek weet ons weet dan nou nie eers waar na toe hy gaan nie. Hoe kan ons dan die pad ken? En dan antwoord Jesus om met hierdie kostbare gedeelte. En kom ons kyk nou so bietjie in die eerste plek, wat Jesus sê oor hierdie twee vrae van Thomas. In die eerste plek vra Thomas eintlik, Here, waarheen gaan u? En Here, hoe is die pad daarheen? So dis die twee vrae. Die eerste vraag dan is, waarheen gaan u? En dit is die antwoord daarop. Die bestemming van Jesus is die Vader. Jesus is op pad na die Vader toe. Nou vriende, die Vader is so belangrijk vir ons. Jesus sê in hierdie gedeelte, hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom naar die Vader toe, behalwe deur my nie. So Jesus gaan en hy gaan vir ons plek voorberei waar? In die huis van die Vader. En hy gaan nou naar die Vader toe. En dis eintlik asof hy vir die disciples sê, julle moet ook soontoe kom. En julle ken die pad daarin. So, Jesus se bestemming is die Vader. En as ons praat oor die Vader is die diep behoefte van elke menselijke hart. Hy is die diep behoefte van elke menselijke hart. Adam en Eva, hulle harte was vol daarvan, want hulle kon so saam met die Vader lewe in die tuin van Eden, totdat sonde skeiding gebring het. En van daai tyd af, van het sonde tussen ons en die Vader ingekom het, het die mens hierdie leemte, hierdie behoefte in sy hart. Dikwels weet ons nie wat dit is nie. Ons beleef dit net as 'n soeke, as 'n verlange na iets, en ons kan dit baie keer nie 'n naam gee nie. Dit is net asof iets kort kom, asof iets skeel. En wat kort kom, is die Vader. Ek dink aan Dominee Cassie Kaarstens. Hy vertel hoe hy op 'n stadium in Afrika werk, vooral met vluchtelingen wat kom uit situaties waar daar rebelle oorlog was en goede, en dan praat hy met hierdie vluchtelingen en hulle vertel van die ontzaglike wreedheid van die rebelle en hoe hulle mense doodgemaak, vermink, vermoor is. En dan so'n Cassie so geskok en dan vraag hy vir die ouwens, maar hoe is so iets moontlik, hoe kan een mens so iets doen? En dan hulle antwoord die een na die ander,
Hulle het sonder 'n pa groot geword. Hulle het sonder 'n pa groot geword. En daarom het oom Cassie 'n beweging begin met die naam The World Needs a Father. En dis die werklikheid. Dit is eintlik so kosbaar, ons kort 'n aardse pa, want die aardse pa is eintlik vir ons God se verteenwoordiger in ons lewe. Maar meer nog as die aardse pa, kort ons ons hemelse pa. Ons sien hier dieselfde behoefte by Moses. Moses kom op 'n stadium met God, waar hy met God praat, en hy sê vir God, moet ons asseblief nie verder stuur as u nie saam met ons gaan nie. En dan antwoord God hom, en ons lees daarvan in Exodus 33. Die Heere het vir Moses geantwoord, ook wat jy nou gevra het sal ek doen, met ander woorde, ek sal saam met julle gaan. Ek is jou goedgesind, en ek ken jou op jou naam. Toe sê Moses, laat ek toch net die machtige verskyning sien. Heere, ek wil u net sien. En toe het God hierdie ding gedoen, wat hy vir Moses op die berg sit, en om in 'n skeer toemaak met sy hand, en God gaan by hom verby, want niemand mag sy gesig sien nie, en toe hy verby is, toe vat hy sy hand weg, dat Moses hom van agteraf kan sien. En ons lees natuurlik ook nou in hierdie gedeelte, wat ons nou pas gelees het, van Filippus, hoe hy praat, en hy sê vir Jesus, Here, wys vir ons die Vader, en dit is vir ons genoeg. So vriende, ons sê, elke mens het hierdie diep behoefte aan die Vader. Dis die bestemming waarin Jesus gaan. En Jesus gaan om vir ons plek gereed te maak by die Vader. Hy sê, in die huis van my Vader is daar baie woonplek. En ek gaan vir julle plek gereed maak. En dan, wanneer julle plek gereed is, kom ek julle haal, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar is Jesus? By die Vader. Wat 'n wonderlike troos vir elke kind van die Here, dat Jesus vir ons plek gereed maak, daar in die huis van die Vader. As ek dan afsluit oor hierdie belangrike saak van die bestemming van Jesus, wil ek net dit sê. Dis die enkele belangrikste reis van jou lewe, is jou reis na die Vader, is om terug te kom by die Vader. En dis waarvoor Jesus gekom het, is om dit weer vir ons moontlik te maak, om ons weer met die Vader te versoen en ons terug te bring by die Vader. Dis jou belangrikste reis. En nou wil ek bietjie praat oor die weg daarheen. En Jesus antwoord vir Thomas ook op hierdie vraag, wanneer Thomas sê, as ons dan nie eers weet, Here, waar jy nie gaan nie, hoe kan ons weet wat die pad is? En dan sê Jesus vir hom, ek is die weg na die Vader. In vers 6 sien ons dit, Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Met ander woorde, vriende, die disippels het dalk bietjie die mekaar geraak, want hulle het soos die Jode dalk nog gedink dat Jesus gekom het om die aardse ryk van Israel te herstel. En hulle het gedink dat Jesus nou iewers heen gaan hier op aarde, hier in Israel. Maar Jesus is begaan oor die koninkryk van God, van sy Vader. En hy wil daar die koninkryk herstel. Hy wil ons gemeenskap met God herstel, sodat God se koninkryk kan groei. En Jesus sê, ek is die weg daarheen. Nie een of ander paadjie of route wat jy moet volg of 'n klomp goed wat jy moet doen nie. Nee, ek self is die weg daarheen. En hoekom kan Jesus dit sê? Want, ten eerste, die gevalle mens, die sondaar mens, ek en jy, kan net na God toe kom en hom leer ken as die regter. My en jou sonde wat op ons lê, bring 'n verwydering tussen ons en God, en maak dat God wat heilig is, die sonde moet straf. En dan ken ons hom as die regter. En dit maak dat ons eintlik bang is vir hom.
en soos Adam en Eva vir hom wil wegkruip. Maar nou kom Jesus, en Jesus kom maak al die verskil. Jesus vat my skuld, wat tussen my en God staan, uit die pad, en betaal dit. En nou kom hy en versoen my met God, en daarom, die mens wat in Jesus Christus is, hy kom na God en leer hom ken as die Vader. So sonder Jesus kan ek en jy God nie ken as Vader nie. Ons kan hom net ken as die regter. Ons kan dalk hoor van hom en verlang na hom, maar ons kan nie by hom uitkom nie, want ons sonde verhinder ons, blokkeer ons. En eers as Jesus in ons lewe inkom en daai sondeskuld wegvat, dan kan ons hom as die Vader leer ken. En wanneer ons dan na hom toe kom, dan ontdek ons, leer ons ken sy liefde, sy sorg, sy omgee. En daarom is Jesus die weg. Sonder hom kan ons nie by die Vader uitkom nie. Daarin lees ons in Jesaja hoofstuk 35. Daar sal 'n groot pad deur die woestyn loop en dit sal bekend staan as die gewyde pad. Onrein mense sal nie daarop loop nie. Dit sal net wees vir mense wat reg lewe. Dwaase sal nie meer op die pad kom nie. Nou vriende, hierdie groot pad is Jesus. Hy is die groot pad deur die woestyn. Hy is die gewyde pad waarop ons moet loop. Jesus was sy eie weg. Dit beteken, Jesus het nie iets of iemand anders of 'n ander pad nodig gehad om by die Vader uit te kom. Ons lees in Hebreërs 9 vers 12, met sy eie bloed, en nie met die bloed van, en die van bokke en kalvers nie, het hy net eenmaal die heiligdom, dit is Godse plek, binne gegaan, en 'n ewige verlossing tot stand gebring. So Jesus was sy eie weg. Hy het nie iemand of iets anders nodig gehad as weg nie. Maar vir ons het hy die weg geword. Jesus is vir ons die weg. In hom ontmoet God en mens en word versoen. Jesus het vrye toegang tot die Vader. En die Vader is by Jesus. En wanneer Jesus in my lewe inkom en my sondeskuld wegvat, dan het ek en hy 'n verhouding en nou kom Jesus en hy bring God en mens by mekaar en versoen hulle. En nou ken ek die Vader deur Jesus. Hy is die enigste manier hoe ek God as die Vader kan leer ken. Nou, hier sê Jesus hierdie volgende ding, hy sê ek is die weg, en ons het nou daaroor gepraat, hy is ook die waarheid, en hier is so 'n kosbare gedagte daaroor wat ek ook met julle wil deel. Jesus is die ware tabernakel, die tabernakel is die plek van ontmoeting. Onthou julle in die Ou Testament, toe die volk Israel uit Egypte uit wegtrek en in die woestyn kom, het God vir Moses voorskrifte gegee oor hoe hy die tabernakel moet bou, die tent van ontmoeting. Dis die plek gewees waar die volk met God kan kom ontmoet, waar hulle kan kom bid, nadat hulle al die reinigingsvoorskrifte gedoen het, die offerdier geslag het, laat offer het, hulle hande gewas het in die koper waskom, en dan kan hulle kom om God te ontmoet. Maar vriende, dit alles was net 'n prentjie, was net 'n beeld van Jesus. Jesus is die ware tent van ontmoeting, die ware tabernakel. Ons lees hier in Hebreërs hoofstuk 8. Hy is die bedienaar van die heiligdom, die ware verbondstent, wat deur die Here opgerig is en nie deur 'n mens nie. So die Hebreërs skrywer sê, daar in die tent van ontmoeting kon hulle met God gaan ontmoet, maar dit was net 'n beeld, 'n prentjie van die ware tabernakel, die ware plek van ontmoeting. En die ware plek van ontmoeting is in Jesus.
As ek en jy in Jesus is, dan kan ons met die Vader ontmoet. Hoe kostbaar is dit nie? Dit is die ware tabernakel. En dan, Jesus is die ware weg. As jy denkt daar is een ander pad, elke ander pad lei na die dood. Net Jesus is die ware weg. Partykeer dan denk ons, as ons regtig goed doen, as ons mense help, as ons uit ons pad uit gaan en opoffer om ander mense te help, dan sal God na ons kyk. Of ons denk, as ons Bybel lees en bid, en ons doen moeite om getrou te wees daarmee, ons doen moeite om die eredienste by te woon, dan sal God met ons ontmoet. Ons het allerhande sulke dinge wat ons denk, ons sal help om met God te ontmoet. Maar Jesus sê die waarheid is, daar is net een weg, en dis ek. Al die ander paaie lei na die dood. Jesus sê ook, ek is die lewe. En wanneer Jesus dit sê, dan beteken dit vir ons, lewe sonder God is net so goed soos die dood. Dit is dood. Om sonder God te wees, is om dood te wees. Wanneer Jesus ons met God versoen, dan begin die ware lewe vir ons. Daarom is Jesus vir ons die lewe. Want hy bring ons terug na die bron van lewe, na die oorsprong van lewe. Hy bring ons terug na die Vader, sonder wie ons eintlik nie kan lewe nie. As ek dan saamvat, vriende, dan wil ek hierdie vraagie vra. Ken jy die pad na jou plek? As kind van God is jou plek by die Vader. Jesus maak vir jou daar een plek gereed, sodat jy kan wees waar hy is, by die Vader. En ken jy die pad daarin? Die pad is Jesus. Solank as wat ek en jy in Jesus bly, sal ons op die pad bly, en sal ons by die Vader uitkom. Maar as ons van Jesus weg beweeg, dan beweeg ons af van die pad. Daarom, ken jy die pad na jou plek? As ek dan nou hierdie ding so kan saamvat, die Vader is ons bestemming en Jesus is ons weg na hom. Die Vader is ons bestemming en Jesus is ons weg na hom. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U vir ons lief het. Dankie dat U vir Jesus gestuur het, om ons wat weggeraak het van U af, te kom soek en terug te bring na U. Here Jesus, dankie dat U gekom het. Dankie dat U alles wat scheiding gemaakt het tussen my en die Vader, uit die weg kom ruim het, om my weer met die Vader te versoen. Dankie dat U vir my is, die weg na die Vader. Dankie dat U vir my is, die waarheid, die plek, die ware plek van ontmoeting met God. Dankie dat U vir my is, die lewe, want deur U kom ek by die Vader. Ons aanbid U, Heere Jesus. U is waarlik vir ons so kostbaar. En dankie dat U vir ons nie in die duister gelaat het, oor waar jy nie op pad is nie. En ook nie oor die pad daar jy nie. U was op pad na die Vader. En dit is waar U wil hê, elkeen van U kinders moet wees. Saam met U, by die Vader. Dankie dat U vir my die weg is daarin. Help my om elke dag in U te bly. Amen. Kom ons sing asseblief saam ons laaste lied, lied 599, daai bekende ou liedjie wat sê, as hy weer kom.
as hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders, wat in hom glo om by hom te wees. Ja, ons wag op die Here, en ons sing tot sy ere, ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. By die Vader maak hy vir ons woonplek, sodat almal wat in hom glo, ook by hom kan wees. Ja, ons wag op die Here en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Hy is die weg en hy is die waarheid, die lewe vir elkeen, sodat almal wat in hom glo vir ewig sal leef. Ja, ons wag op die Here en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Ontvang die seën van die Here. Leef bly in die Here Jesus. Hy is jou weg na die Vader. Die genade van ons Here Jesus Christus het ons kom soek en kom red. Die liefde van God ons Vader bring ons weer terug na sy Vaderhuis. En die Heilige Gees wat in jou woon, sal jou help om op die pad te bly, totdat jy jou bestemming bereik, tot Jesus jou in die huis van die Vader inbring. Amen.